Ja, daar is 'n gratis app wat jy kan download wat ook sommer die winkels kan pinpoint waar jy die items kan koop. Die app se naam is Joe Spark en dit is die breinkind van Steven Mawie van Kraaifontein, Bronwyn Pedro van Kraaifontein, Mario Petersen van Tableview en Lacey Felix van Ocean View. Dit is die span agter Joe Spark. Vandag gesels ons met Steven oor die droom wat hy gehad het toe hy niks gehad het. En vir my was dit 'n baie stresvolle tyd om in die industrie te gaan het, want wat gebeur het met my is, soos elke persoon daar buite weet, jou werk is nie vir jou verseker nie. Ek het in die import-export industrie gewerk al my lewe. Ek het gekwalifiseer en ek was baie happy wat ek gewerk het, maar toe eendag het ek net gelaat weet hulle gaan van die mense laat gaan. En ek was ongelukkig onder die team wat let go was. Toe het ek gesit, het was nie geplan nie, ek het nie geweet waar om te gaan nie. Maar ek het begin te research doen en gedink, wat, miskien kan ek my eie besigheid begin. Ek het geprobeer, ek het imports, exports ingegaan en het gefail. Ek het nie laat dit vir my terugsit nie, ek het weer gedink en toe kyk ek wat se ander industries is daar buite. Toe sien ek dat online besigheid is besig om die mark te flood, maar Suid-Afrika is nog baie agter vir wat aan die gebeur is. Ek het nou vir hoe lank geresearch en op die gevolgtrekking gekom, maar is net geen funding aan buitekant nie. En toe het ek begin te kyk, hoe kan ek die burning desire wat ek binne in my het, vir die idee wat ek weet het gaan werk aan buitekant sit. Ek het toe in kompetisies involved geraak. Ek het regtig myself al buite gesit. Ek het in workshops gegaan, ek het op die internet het ek geleer. Ek het eens internet gehad, ek het eens 'n laptop gehad. En wat het jy gedoen, jou phone gebruik? Nee, ek het eens 'n BlackBerry gehad op die oomblik, maar ek wil 'n app gemaak het vir BlackBerry. Maar hoekom 'n app? Hoekom net 'n app? Van my navorsing het gewys dat dit gaan die beste way possibly gepenetreer word, want in Suid-Afrika is daar een groot benefit wat ons op sit. In Amerika is daar meer computers as fone. Maar in Suid-Afrika is die mobiele penetrasie groter as die laptop, as 'n computer. Okay, so ek is nou in die taxi, ek is nou op pad na die Waterfront toe, ek soek nou 'n produk. Okay, sy is op pad Waterfront toe. Geospark tel sy GPS tel presies op die lokasie waar sy op die oomblik is. En kan vir jou sê enige plek waar die spaces is, byvoorbeeld Metro het nou net 'n nou projek en dit is 2.1 km op die oomblik weg van jou af. En dan kan jy presies op dit gaan, kyk, Metro het laptops en dit tel in elke winkel op in jou area in en sê vir jou presies wat die spaces is wat hy winkel het nou op die oomblik. En so spaar ek mos nou my taxi So fee en my taxi tyd. fee en tyd.